sê julle baie goeie naand en elke van julle as ek aan klink dit as ek reg, as hy. Kom ons begin net so en dan sluit ons toe aan. Vader, baie dank dat ons vanaand ook net hier by mekaar kan wees. Dankie vir u liefde, u genade, u goedheid. Here, dankie dat ons u net kan loof en prys, want u is waardig om geloof en prys te word. Here, ek bid dat u vanaand regtig ons harte sal oopmaak om 'n deel van u hart te hoor. Here, dankie dat ons weet dat u is getrou en dat u is ook betrokke by ons. U is betrokke by ons voorgeslagte en u is ook betrokke by ons nageslag. Ja, Here, maak dit vir ons moontlik om vanaand nie met 'n hart vol woede hier uit te stap of beskuldiging nie, Here, maar regtig op 'n punt waar ons wil van vrede maak en waar ons 'n verandering wil maak daarbuiten. Here, asseblief wees met ons, lei ons, maak ons harte en ons ore oop vanaand om te hoor wat u vanaand vir ons wil sê. In Jesus naam alleen. Amen. Okay, soos ons vanmôre nou vir mekaar gesê het, speel emosies 'n ongelooflike groot rol in ons lewe. In ons dag tot dag lewe speel dit 'n rol. Daar gebeur iets, ons ervaar emosie en ons reageer daarop en daai emosie gaan oor na aksie. Emosie, aksie. Iets wat ek doen, want ek het 'n emosie ervaar. Daar ry 'n kar voor my in, ek ervaar emosie van woede, so daar gebeur 'n paar goed, ek vloek dalk so bietjie, ek lê op my motor, dalk as ek weet dit gebeur in Oudtshoorn, draai my ry af, as ek bylbrein, dan praat ek baie mooi met hom. Julle hoor wat ek sê, uit emosie kom daar reaksie. Wat ons wel agtergekom het, dat baie keer, as ek dan terugkyk na hoe ek gereageer het, dan besef ek, dis glad nie hoe ek wou dit doen nie. Dit pas verseker nie oor hoe ek wil leef nie. Ek reageer, maar dit is nie die persoon wie die hom is nie, die persoon wie jy is nie. So die reaksie kom baie keer in gedrang met wie ek regtig wil wees. Ons sê baie keer vir mekaar, ja, 'n regte Christen, 'n kind van God, sou nie so optree nie. So kom gebeur hierdie goed. Baie keer besef ons mos nou, ons het mekaar vanmôre gesê, ons emosies is ook deur ons sondige natuur beïnvloed. Dit sê ons baie duidelik vir mekaar. En baie keer word ons dan emosioneel gehijack. Dit is asof ons emosie hardloop net weg met ons, teen 1000 km/h. En ons vloek en ons skree en dan besef ons, dit is mos nou nie wie ek is nie. Hierdie gebeur in 'n oomblik, as emosies oorloop. Wanneer daar te veel goed in my emosionele tank is om te hanteer. En ek gaan môre aand, gaan ek 'n bietjie meer daaroor praat, oor juis ons emosies wat net oorloop en dan gebeur daar. Maar in kort is dit, elkeen van ons kan net 'n sekere hoeveelheid emosies hanteer, voordat dit uitborrel en ontplof. En as ons nie iets daaraan doen nie, as ons nie iewers deur die dag 'n bietjie daai kraantjie laat uitloop nie, dan ontplof ons. Ons act out, soos die Engelsman sê. En die vlees daar vat aan oor. Wat ons moet besef is, hierdie gebeur nie ons bewuslike denke nie, maar dit gebeur baie keer in ons onbewuslike denke, in ons ou oerbrein. Die liggaam dink op daai stadium, hy is in gevaar. Hierdie ou gaan ek in vasry, so my liggaam reageer onmiddellik. Hy sê onmiddellik, jy moet iets doen. So my liggaam gaan in een van twee reaksies, en of hy gaan in veg in, is wanneer ek daai hoeter druk, daai vingertjie wys, al daai tipe dinge, of hy gaan in teenoorgestelde en ek blaas my mond 10 bar op, soos 'n tienermeisie. En ek praat met stilstype vir die res van die dag nie met iemand nie. Maar waar leer ons hierdie gedrag? Waar kom ek daaraan dat wanneer dinge warm word, dat ek my hier meer verloor? Want soos wat ons hier sit, reageer elkeen van ons op 'n ander tipe manier. Nie elkeen van ons wil beklei nie elkeen van ons wil skree nie. Party van ons wil terugdruk. So, daar's 'n manier hoe ons elkeen verskil. En as ons nou hoe ons hierdie situasies hanteer, as ons paniekerig word, as ons kwaad word,
En dis altyd snaaks as 'n ouer mos, 'n juffrou mos 'n ouer bel en hy sê vir haar, Janie het nou gevloek in die klas. Dan sê die ouer se eerste woorde is altyd, of 9 keer, nie by die huis geleer nie. Definitief nie, dit was alweer die juffrou, die ouer, tot die ou op straat weet, daar word gevloek in daai huis. Is die ouer se eerste reaksie, nie in my huis nie. Maar dis presies waar daardie kind dit geleer het. Ons moet verstaan dat die manier hoe ons ouers emosies hanteer het, ons het saam met ons leef. Dis wat jy geleer het, dis waar jy dit geleer het. Jy het gesien jou ouers hanteer dit so as hulle kwaad word, as hulle gespanne word, as hulle gelukkig is. Jy het gesien, dit is die manier hoe hulle emosies hanteer, en jy het nie vir jouself gesê, dis presies so ek het gaan doen nie. Maar jou onderbewussyn het dit gesien, ervaar en gesê, dit is hoe dit doen. En dit, ek veralgemeen nou, maar meeste kere is dit presies wat gebeur. Hierby plaas ons ook wat die kind alles moes ervaar het, die slegte goed wat die kind moes deurmaak, nadat sy ouers verkeerdelik emosies hanteer het. En al hierdie goed bou op in ons onderbewussyn. Wat ek hier bedoel is, ons trek ons seer en ons stikkend saam van ons kinderdae af. Prof Wenzel het dit genoem, dis nie ek wat hierdie oulike woordjie generasiebagasie uitgedink het nie. Prof Wenzel gebruik dit, Prof Nel gebruik dit, daar's 'n klompie mense. Dis wat ek saamsleep van my kinderdae. En nou moet jy baie eerlik vir jouself wees en dit baie duidelik hoor. Al het jy 'n perfekte kinderlewe gehad, is daar sekere goed wat jy saam met jou sleep tot vandag. Daar sekere goedjies, sekere dinge wat jy saam met jou sleep. Wat deel maak van wie jy is. Dis hoe ek groot gemaak is. Dis hoe ek het gesien het en dis hoe ek die wêreld gaan aanpak. Ek sê altyd vir ouers wat ek doop, sê ek vir hulle, jou kind gaan baie rolmodelle in hulle lewe hê. Daar gaan 'n superster wees, daar gaan 'n goeie rugby-speler wees, daar gaan hierdie ongelooflike model wees, en daar's 'n klomp mense wat hulle na gaan opkyk. Maar op die einde, op die heel einde is jy as ouer die grootste rol wat jy in daai kind se lewe speel. Jy kan op en afspring, op jou kop staan en vir die kind sê, jy moet Bybel lees. Jy moet Bybel lees, maar as jy dit nie self gaan doen nie, dan gaan hulle nie Bybel lees nie. Hulle gaan leer hoe jy oor onderwysers praat, hulle gaan leer hoe jy konflik hanteer, hulle gaan al hierdie tipe goed leer, want kinders sien dit raak en dit word hulle verwysingsraamwerk. Die kans is goed dat jy konflik hanteer soos jou ouers het. As jou ma altyd stilstype gekry het, is die kans goed dat jy ook doen. As jou pa altyd sê jy meer verloor het, is die kans goed dat jy dit ook doen. Die kans is goed dat jy finansies ook hanteer soos jou ouers het. Hulle spot mos en sê, daar's twee mense in 'n huwelik. Daar's die wat wil spaar en daar's die wat net wil uitgee, en gewoonlik is die twee met mekaar getroud. En dit veroorsaak geld. Ons is so, ja, ek en Liesel, dis hoekom sy so gaga. Dis is presies nou. Die manier hoe jy konflik hanteer, hoe jy praat met ander mense, die manier hoe jy vergifnis vra of nie vra nie, die manier hoe jy met kinders werk, jy 10 teen 1 jy dit by jou ouers geleer, of in die huis wat jy groot gemaak is. Hoe reg of verkeerd dit ook al was, dit het jy by hulle geleer. Dis iets wat ons sien, en dit beïnvloed hoe ons sekere situasies hanteer. Sekere situasies wat ook in jou kinderlewe gebeur het, bewuslik of onbewuslik, speel vandag 'n rol in jou lewe. Die feit dat jou ouers dalk geskei is en jou pa oor jou ma geloop het, maak dit dat jy nou in jou huwelik, elke keer as jy nie in beheer voel nie, word jy kwaad. Die feit dat jou ouers jou sleg hanteer het as jy stout was, speel nou nog 'n rol in hoe jy jou kinders hanteer. Omdat hulle baie kwaai was met jou, is jy nou baie kwaai. Of die teenoorgestelde kan ook gebeur. Omdat hulle baie kwaai was met jou, dissiplineer jy nou glad nie. Molestering, verkrachting, toe jy kleiner was, kan 'n enorme rol speel in die manier hoe jy seks hanteer in jou lewe. Hoe jy net ervaar, hoe jy net loop. Ongelukkig en gelukkig, in sekere gevalle word eienskappe en maniere oorgedra van geslag
na geslag. Die manier hoe ons praat, dink en is. Die kans is goed, as jou oupa hard was met jou pa, gaan jou pa hard wees met jou. En hier is die kruks van die saak, en dis hoekom ek bly as jy 'n paar jong mense is. Want meeste kere dra jy dit dan ook oor na jou kinders. Tensy jy 'n bewuslike besluit maak, met die Here se genade, dat jy sê, die patroon stop hier by my. Maar ek sal net nou 'n bietjie meer daaroor praat. As jou ouma, nou die positief was, jou ouma in haar huis moet baie drukkies groot geword het, dan sal sy vir jou ma 10 teenoor baie drukkies gegee het, en jou ma sal vir jou baie drukkies gee, en jy gaan 10 teenoor ook baie drukkies gee. Dis die manier ons groot word, dis in ons ingeprent. So wat gebeur? As ek weer in 'n situasie as volwasse Leon is, maar ek voel weer soos die 12-jarige Leon, wat iets verkeerd gedoen het en sy pa moet hom beklei, dan reageer ek nou as 35-jarige Leon presies dieselfde as daai kleintjie. Want dit is hoe ek dit geleer het, dis hoe ek dit deurgewerk het. Dit speel 'n rol. En dan reageer ek. Liesel spot altyd so, sy sê, dan reageer sy so, en dit voel vir haar gees gaan staan hier bo haar lyf, en kyk wat se strooi sy hier onder aandaag, soos wat sy hier skreeu op iemand. Want dit gebeur outomaties. Ek glo daar word iets vasgevang daarvan in Eksodus 20 vanaf vers 5. En ons lees dit baie, dis in die 10 gebooie wat sê, jy mag hulle nie vereer of hulle dien nie, want ek, die Here jou God, hy is onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs die 3de en 4de geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot in die 1000ste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Hierdie teks praat aan die een kant van mense wat God lief het, wat hulle hom deel maak van hulle dag tot dag, en dit gaan goed met hierdie mense. Hulle ervaar sy liefde, daar is 'n geslag na geslag na geslag van liefde wat oorgedra word. Van paas wat na hulle kinders kyk, maas, en mooi gesinne van geslag na geslag na geslag. Maar ongelukkig gebeur die teenoorgestelde ook. Tot in die 2de en 3de geslag is daar ook goed wat, as dit sleg gaan, mense wat God nie in hulle lewe aanvaar en heeltemal deel maak van hulle nie, word ook daardeur geraak. Hulle val geslag na geslag in 'n gat. Ongewenste swangerskappe. En ek wil hê jy moet so 'n bietjie dink aan die mense wat jy ken. Hoe baie keer dit van generasie na generasie na generasie, die ouma word swanger buite die reg, die ma word swanger buite die reg, baie keer die kind. Manne wat hulle vrouens slaan, 'n dwelm, drank, misbruik, armoede. Alles goed wat aanhaak by emosies wat nie hanteer word nie en oorloop. Dis maar net 'n paar negatiewe goed wat oorgedra word. Nou ek ken nie die statistieke nie, maar dit wat mens sien, kan jy jou eie afsluiting maak. Die kans is so goed as jy iewerste in 'n familie sal gebeur, dat dit deursyfer van geslag na geslag. As pa vir ma slaan, gebeur dit soveel keer dat die seun uit daai huis uitgaan en ook sy vrou eendag slaan. Of die meisie kan sien ma word geslaan, so wat gaan doen sy? Sy gaan kry vir haar man wat haar ook slaan. Nou hier is nie net ek wat negatief wil wees nie, dis die realiteit van wat daar buite aangaan. En as ek praat vir al buite, dan bedoel ek eintlik tussen ons, onder ons. En hier is nou ekstreme gevalle, maar daar's kleinere goedjies hier. Ek verloor my hier meer, en ek is lelik met iemand. My kind sien my, en hy doen presies dieselfde. Ons praat om die huis, sit ons aan etenstafel, ek praat 'n onderwyser sleg, met disrespek. Wat doen daai kind as hy volgende na skool toe gaan? Dink jy het respek vir 'n onderwyser? Daar's nie 'n manier, want hy het dit by jou geleer. Voorbeeld hiervan, 'n seun sien hoe sy pa sy ma slaan. Die ma se eerste woorde aan haar seun was, ons moet vir niemand hiervan vertel nie. Wat sal die mense dink? Hy's mos eintlik 'n goeie man, hy's mos soms net 'n bietjie moeilik. En wat ervaar daai seun? Hy's ten eerste kwaad vir sy pa, maar aan die ander kant het hy ook lief vir sy pa. En dis eers as hy hier goed in die oë kyk, werklik daarna staar, wanneer daar verandering kan plaasvind.
Hierdie eienskappe word so deel van ons, asof dit ons DNA word. Want ons grootste voorbeeld van hoe ons ouers goed gedoen het, word dat ons presies so doen. Nie omdat ek dit altyd wil so doen, ek het julle vanmôre vertel, dat my pa het hierdie gewoonte, hy het gedink, ek moet dink, tot voordat hy dit gedink het, en ek het gesê, ek wil nie, maar nog steeds doen ek presies dieselfde, en ek haat dit. Maar is iets wat ek moet aanwerk, dis iets wat ek moet raak sien. Maar daai kern, Adam en Eva, wat binne my is, daai impulse neem beheer oor. Die ek wat ek is, voordat ek verlos was deur die kruis, die persoon wat elke nou dan sy kop uitsteek, as daar spanning, woede, hartseer ervaar, kom tussen ons, en maak ons neer mekaar. Ons sien hierdie gewoontes deur geslag na geslag in die Bybel ook, en ek wil 'n bietjie van 'n voorbeeld net vanaand vir julle wys. 3 manne wat ons veronderstel is om goed te ken. Abraham, Isak en Jakob. Die kernvaders van die Israeliete. So Abraham, Isak en Jakob. As ons 'n bietjie na hulle stamboom kyk. Die eerste patroon wat ons reg daarsteen is, daar's 'n patroon van leuns. Hulle het gejok. Ons sien dit by Abraham, hy jok 2 keer, hy noem sy vrou, sy sussie, dat hulle hom nie sal doodmaak en haar vat nie. Okay, so Abraham, oupa. Dan pa, seun, sy seun Isak en sy vrou Rebekka, ekskuus nee, laat ek net my regte plekkie kry. Sy seun Isak en sy vrou Rebekka, sy huwelik is vol leuns. Hulle vir hy verkoop, en daar's hierdie ding van, om is die eersteling se ekskuus, ek het nou heeltemal my plek verloor. Sy seun Isak en sy vrou Rebekka, sy huwelik is vol leuns. Soos toe Rebekka vir Jakob help jok het, om vir sy vrou se seëninge, as sy pa se seëninge te steel. En as ons dan na Jakob, wat die seun is, sy lewe kyk, dan sien ons, dit is leuen op leuen op leuen. Sy naam beteken fisies aftrekker. So dit is hierdie leuen van oupa na pa en na seun. Die tweede patroon wat ons hier sien, is daar's 'n kind wat voorgetrek word. Abraham wil die seun wat hy by die slavin, vir Ismael wil hy voortrek. Isak trek vir Esau voor, bo Jakob. En dan kom Jakob en hy trek vir Josef voor, en dan later vir Benjamin. Oupa, pa, seun. Dan 'n derde patroon, is dat by elke geslag was daar iemand wat afgesny word. Abraham met Sara se invloed moet vir Ismael afsny. Esau en Jakob sny mekaar as vyande af. Nadat Jakob sy eersgebore reg aan die verkeerde een gegee het. En Josef word afgesny deur sy ouer broers. So, daar's hierdie patrone wat herhaal word. En ek daag jou uit. Gaan kyk 'n bietjie na jou eie stam. Gaan kyk 'n bietjie na hierdie tipe goed wat deurskryf. Ek dink jy gaan geskok wees wat jy sien. En baie keer in ons eie families, kom ons nie hierdie agter nie. Omdat ons dink dit is hoe dinge veronderstel is om te wees. Dis al wat ons ken. Maar dan kom ons dit agter op 2 maniere. As daar iemand in die gesin introu, as daar 'n nuwe huwelik is, iemand van 'n ander gesin kom na hierdie gesin hulle trou. Want hierdie persoon sien dit raak. Hulle sien dadelik raak, maar hierdie is 'n bietjie vreemd. Hierdie is 'n bietjie anders, en sy of hy sal dan sê, hoorie, maar wat gaan hier aan? En dan is dit. Dan 'n tweede manier, en hier is iets wat ek regtig bid, ons nooit by sal uitkom nie, maar as jy ouma of oupa word, en jy begin sien hoe jou kinders, jou kleinkinders hanteer, en jy begin agterkom, maar hoekom is my kind, my seun so kwaad met so kwaai vir sy seun? En jou vrou kom sê vir jou, maar jy was dan so dom. Ag ons na hierdie goed begin kyk. Want as dit daar kom, is dit reeds te laat. Ek hoop julle vang die groot effek wat my ouers en hulle ouers op my emosies het. Daar's rowwe goed. Daar's geheime in 'n gesin van oom Koos wat al die meisies molesteer. En hulle weet dit in hierdie gesin of in hierdie familie, en hulle doen niks daaraan.
Of daar's hierdie geheim van ons steek seker goed weg vir die ander persoon, wat hulle moet net nie uitvind nie. Dalk gebeur dit nie in ons families hier in Oudtshoorn nie, maar dis die werklikheid wat ons van leef en ek wil sê dit gebeur maar eintlik onder ons. Nou die positiewe nuus. Hierdie goed kan verander. Want ons dien 'n wonderlike God. Dit kan geherprogrammeer word. Pieter, ek kan nooit hierdie man se van uitspreek nie, Skaskero, praat van reparenting. En dan gebruik hy Johannes 3 vers 3 wat die volgende sê. Daarop sê Jesus vir hom, dit verseker ek jou, as iemand nie opnuut gebore word nie, kan hy nie die koninkryk van God sien. As iemand nie opnuut gebore word nie, kan hy nie die koninkryk van God sien. Dink jou gou self in. Jy is 'n appelboom. Jy dra appels. Lekker appels. Maar langs jou groei daar 'n appelkoesboom. En jy wil baie graag 'n appelkoesboom wees. Hoe is dit moontlik? Want dit beteken nie, al word ek gesnoei, al word my takke afgebreek, al word ek in ander grond geplant, gaan ek nog steeds. Iemand kan tot appelkose aan jou takke vasbind. Die feit bly staan, as jy gaan vrug groei, gaan jy appels groei. So wat moet verander? Jou wortels. Jou wortels moet totaal en al verander word. Jesus stel dat dit alleenlik dat God dit kan verander. Die boom kan homself nie uithaal nie, iemand anders moet dit doen. Ons kort 'n totaal en alle verandering van die wortels van ons lewe. Van ons diepste wese moet daar 'n verandering kom. Hierdie nuutgeboorte kan beskryf word met God wat met sy lewe en sy krag binne ons harte geplant word en die wortels word verander. Die sade groei dan en produseer 'n nuwe vrug. Ons ontvang soos Esegiel sê 'n nuwe hart, 'n nuwe natuur, 'n nuwe gees. Hierdie is 'n totale en alle verandering van wat gebeur. So wat beteken hierdie? Hierdie gaan vat dat ek en my familie, dalk julle as gesin, om 'n tafel gaan sit en oop en eerlik met mekaar praat. Te kyk na ons eienskappe. Waar pa en ma dalk sal sê, my kind, my seun, ek is jammer. En waar die kind sal sê, ek vergewe jou. En waar jy saam kan bid en vir mekaar sê, dit stop hier. Waar 'n pa vir sy seun sal sê, ek behandel jou hart, omdat dit al maniere is wat ek ken, ek weet nie om jou anders lief te hê. Dat hierdie seuns dit sal hoor en verstaan en hom vergewe. Dat hierdie selfde pa sy pa sal kan bel en dat hy vir hom sal sê, weet pa, ek vergewe jou. Maar hierdie goed vat moeite. Hierdie goed gaan nie net verdwyn nie. Hierdie is goed wat ons doelbewus moet aanwerk. Omdat dit so diep in ons onderbewussyn lê, is dit nodig om dit na die oppervlak toe te bring. Ten eerstens is dit nodig om te weet, okay, ek moet erken. Ek moet sê, maar ek het hierdie ding hier binne, maar as ek kwaad word, dan reageer ek sonder om te dink. Waar kom dit vandaan? Kom dit uit my eie uit? Kom dit van my pa af? Kom dit van my ma af? Kom dit van my oupa af? Ek moet dit identifiseer en ek moet sê, ek sit met hierdie probleem. Ek moet van my onderbewussyn af opbring na my bewussyn toe, dat ek iets daarin kan doen. As jy nie self ken nie, as jy nie self weet wat is jou probleme nie, as jy nie self weet wat is daai reaksies wat net so kom nie, gaan vra jou vrou of jou man. Hulle gaan vir jou presies kan sê, of jou kinders. Hulle gaan vir jou sê, pa, jy verloor jou meer. My man, jy doen hierdie en hierdie. En dan moet ons daaraan begin werk. Dis die eerste ding om dit te identifiseer. Ten tweedens is om hierdie by Jesus se voete te gaan neersit en sê, Here, hierdie ding is so diep binne my. Ek weet nie wat om te doen nie. Laat ek asseblief nuwe vrugte dra. Leer my, lei my, verander my. En laastens, verander ek dit doelbewus die ketting.
Daar waar jy seer gekry het, moet jy nie teruggaan daarheen nie. Jy moet kies om anders op te tree. Ja, jou ma het op jou geskree toe sy kwaad is, maar ek kies om dit nie te doen nie. Ja, ek het altyd te veel gedrink. Daar was altyd in my huis oorvloed drank, maar vandag kies ek hoef nie. Ja, daar was baie lelik gepraat, maar ek kies vandag, ek gaan nie meer nie. Jy is nuut gebore. Jy is 'n nuwe creation, sê die Engels. Jy's nuut. Kies om nuut te leef. Kies om anders te leef. Maar mag ons nie stop by die negatiewe nie. Ons is so gewoond om dit te doen, maar mag ons ook na die positiewe kyk. Laat ek 'n bietjie kyk wat se goeie eienskappe het ek by my pa geleer? Wat se goeie eienskappe het ek by my ma geleer? En mag ek ook die foon optel en sê, ma, dankie want ek het by ma geleer om lief te kry. Pa, dankie, ek het by pa geleer om met my hande te werk. Laat ons daai gesprekke ook opsit. Nie net die lelike en moeilikes nie, maar ook die dankie. Want dis ons hierdie ding begin verander. Ons kan wel besef dat die dag toe ek Jesus aanvaar het in my lewe, het ek 'n nuwe familie ook gekry. Paulus gebruik die illustrasie van 'n kind wat aangeneem word. Hy word uit sy een familie geneem en in 'n ander geplaas, gewoonlik van 'n slegter na 'n beter situasie. Daar is na hierdie aannemingsproses 'n permanente verhouding met hierdie nuwe pa. Die kind se biologiese ouers het nie meer 'n sê oor die kind nie. Die kind word in 'n nuwe gesin met stabiliteit, sekuriteit en 'n gevoel van behoort gegee. Hy kan nou die woord Abba gebruik om na sy pa te gebruik. Daar is 'n verhouding van ouer en kind. Jy het 'n nuwe gesin in Christus Jesus. Een met ander reëls, een met ander gewoontes, een met 'n verskriklike baie ander goed. Jy is in hierdie gesin, liewe gemeente. Omarm dit. Dis waar ons as Christene is. Ons identiteit is hierdie nuwe gesin, word nie bepaal deur ons bloed of ons DNA nie. Dit word bepaal deur die bloed van Jesus Christus. Ons kry in hierdie nuwe gesin 'n nuwe naam, 'n nuwe erfporsie en nuwe mag. Ons is, as ons Christene is, 'n nuwe huisgesin. En ons as kerk word ook hierdie nuwe huisgesin saam. Maar ons moet begin 'n verskil maak. Ons moet besef dat die feit dat ons aangeneem is in hierdie nuwe familie, nie die ou familie uitvee nie. God laat ons nie vergeet van ons ou familie nie. God vergewe die verlede, maar hy vee dit beslis nie uit nie. Dis ons daaglikse stryd om te sterf van die invloed van hierdie ou familie en te beweeg na die nuwe familie. Ons is so geneig om agter ons families te skuil. En ek gebruik hierdie vanne wat ek nou gaan gebruik bloot as illustrasie, dis op niemand gemik nie, as ek die volgende sê. Ons sê maar, ag die van Wyks is maar so, ons het maar 'n kortie meer. Ons van 'n Bers is maar so, ons het maar snaakse persoonlikhede. En ons dink dit is oukei. Ons dink dit is oukei dat ek agter my familienaam kan wegkry. Jy is 'n nuwe, heeltemal 'n nuwe mens. Jy kan nie meer wegkry agter 'n gesin nie. Jy het 'n nuwe gesin in Christus Jesus. Mag hierdie goed begin verander in ons. Mag dit posvat in ons. Mag die Here ons lei. Ek wil gou weer wys, ek sien ons nog genoeg tyd, wat net so 'n bietjie iets hiervan verduidelik. Some people carry wounds they can't see, explain, or even remember. Pain that didn't start with them, but somehow shaped every part of who they are. You might think you're just too sensitive, or that you're overreacting, self-sabotaging, or struggling for no reason. But what if the reason goes back decades, or even generations? This is generational trauma, the emotional inheritance no one talks about. And once you see the signs, you can't unsee them. These aren't just quirks, these are patterns, passed down, absorbed, and repeated. And if you're not aware of them, you'll carry someone else's pain like it's your own. Today, we're breaking down 8 subtle,
the powerful signs of generational trauma. These might explain more about your life than any diagnosis ever could, especially number 5. Because for many, that's the one that stays hidden the longest. Let's get into it. Sign 1. You apologize for existing. You say sorry when someone bumps into you. You downplay your needs. You shrink in conversations. It's more than being polite. It's a deep-seated belief that your presence is a burden. This often traces back to generations that were taught to survive by being invisible. Maybe your grandparents had to stay quiet to stay safe. Maybe your parents were taught that emotions were dangerous. And now, you're carrying that same silence in a world where your voice actually matters. Sign 2. Hyper-independence isn't a strength, it's a shield. You pride yourself on never needing help. You take on everything alone. You don't ask, you don't rely, and when you break down, it's always in private. That's not self-sufficiency, that's survival mode. It's learned behavior from caregivers who taught you, directly or indirectly, that love was conditional or that vulnerability wasn't safe. Sometimes being strong is just the only way you are allowed to exist. Sign 3. Emotional expression feels uncomfortable, even unsafe. You don't cry in front of others. Anger makes you anxious. Joy feels foreign. You're not numb, but your emotions are behind thick glass, always slightly out of reach. You may have grown up in a home where feelings were punished or mocked, and now you carry that same emotional restriction, even if no one's punishing you anymore. Generational trauma turns emotional repression into a family tradition. Sign 4. You feel responsible for everyone's emotions. You scan every room, read every facial twitch, feel guilty when others are upset, even when it has nothing to do with you. That kind of hyper-awareness doesn't come from nowhere. It's usually the result of growing up around unpredictability, mood swings, conflict, silence that felt like danger. You became the emotional caretaker, not because you wanted to, but because you had to. Sign 5. You sabotage good things because they feel unsafe. This is one of the most dangerous ones, and the easiest to miss. You push away healthy relationships. You downplay your wins. You start drama when things get too peaceful. Why? Because calm doesn't feel familiar. Dysfunction does. When love was inconsistent or came with conditions, safety starts to feel like a trick, and you sabotage it to regain control. Not because you're broken, but because your nervous system never learned what peace feels like. Sign 6. You carry guilt that doesn't belong to you. This one is heavy. You feel guilty for not calling enough, for having boundaries, for wanting more. You feel like you're betraying your family by healing. Generational trauma often comes with a script. We struggled so you could succeed. Don't forget where you came from. And while that can be rooted in love, it can also weaponize guilt. Healing doesn't mean disrespecting your roots. It means ending cycles so the next ones planted don't have to carry the same weight. Sign 7. You struggle with identity because you were never allowed to have one. If you feel like you don't really know who you are, if your personality shifts depending on who you're around, that's not random. You may have grown up in survival mode, always adapting, always people-pleasing, because having your own identity was either unsafe or simply not an option. Generational trauma doesn't just wound, it erases. Sign 8. You're healing, but you feel isolated doing it. You're going to therapy, reading, learning, growing, but no one in your family understands. Some might mock you, others might shut down, and some just stay silent. That's what makes generational trauma so difficult to break, because healing it often means being the first. And being the first is lonely, but someone has to be brave enough to stop the bleeding, to stop the patterns, to give future generations something different. And maybe that someone is you. You didn't ask for this, and you're not weak for feeling the weight of it. The pain you're carrying might not have started with you, but the healing can. Generational trauma survives in silence. It ends when we name it. So let's talk about it. Which of these 8 signs hit you the hardest? Drop a comment below. Let's keep this conversation going, because you are not alone. If this video spoke to you, then you need to check out my last video, 6 stages of abuse. 4 is the most dangerous. That one breaks down how abuse evolves in stages. And stage 4, it's the one that traps me. So gemeente, ek hoop ons besef dat ek dra iets saam met my. En as ek nie iets daaraan gaan doen nie, gaan ek dit weer oorgee aan die volgende. En ek hoop regtig dat die Here ons die kennis sal gee om iets daaraan te doen in die wysheid. Ek wil so 'n bietjie net oopmaak vir vrae en anders gaan ek net
vir ons. Ek weet bitter min hiervan, ek self ook besig om daardeur te leer en te werk, maar dalk help jou vraag of jou opmerking so klein bietjie vir enigiemand om jou, as jy gemaklik is. Anders kan jy maar jou vraag net neerskryf en dan probeer ons dit Woensdag aand deurpraat. Ja. Sonder. Kom ons sluit net hier. Here, hierdie goed is soms baie. Want meeste van ons wat hier is, se grootwordslewe was nie rooskleurig. En tot die van ons wat rooskleurige lewe gehad het, Here, daar kom nog steeds van hierdie seer, hierdie generasiebagasie wat ons saam met ons neem. Lei ons, Here, wees met ons. Here, mag ons die moeilike gesprekke gaan hê. Die ek is jammer sê. Ek het hierdie raak gesien. Maar Here, mag ons die hele tyd besef dat ons is in hierdie nuwe gesin, hierdie nuwe familie, saam met U. En mag het ons lei, mag het met ons wees, mag ons altyd weet dat hierdie nuwe gesin met U is vol van U. Help ons om die seer waar ons nie praat nie, Here, daar eina vir U te gee. Here, soos wat ons hier sit ons almal met seer. Mag ons hierdie bagasie by U voete sit. Here, ons is moeg om dit saam met ons te dra. Leer ons en wees met ons. In Jesus naam alleen. Amen. Nooi julle om môre ook saam met ons te kom kuier. Ons praat môre 'n bietjie oor hoekom ontplof ek, wat gebeur, hoekom word my emosies soms te veel. Ja, so julle word ook daarna genooi. Kom eet asseblief lekker saam met ons sop en kuier nog so 'n bietjie. Baie aangenaam. Yes. Dankie Corrie. Ek dink ook 'n groot ding, omdat ons nou ook hierdie weet, luister ons ook 'n bietjie anders na ander mense. Hoop, bid ek, dat ons regtig 'n bietjie anders te sal optree as 'n persoon met my praat om te besef, hoor jy, maar waar kom hierdie persoon vandaan? As my man en ek beklei, dat ek 'n bietjie sal besef, okay, maar hy probeer regtig hard. Maar ek wil by Corrie aanhaak, een gesprek, een ding, kom ons probeer net een ding. Dis al. Okay. Kom ons eet lekker saam.